Vraag 2 wat ons moet antwoord, om dit in ons harte vast te maak, dat Jesus werkelijk God is, is ons moet die vraag vra, het Jesus dit ooit oor homself gesê? Het Jesus self gesê, maar ek is die Seun van God, ek is self God. Het Jesus dit self gesê? Want ons het die geskrewe in die Bybel, dat Johannes sê, in die begin was die woord was by God, die woord was self God, maar dis Johannes die disippelse woorde, dis nie Jesus' eie woorde nie. Ons wil hoor, of uit Jesus, het Jesus dit gesê, en het Jesus dit geïmpliseer in sy dade. En dis wat ons nou wil kyk, het Jesus self geglo, dat hy die Seun van God is, en dat hy self God is. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. In Markus 14 vers 62 is Jesus gearresteer, en hy is voor die hoofpriester, en hy is voor die Joodse raad, en hulle gaan hom nou ondervra. Is julle reg? Dis wat ons is. Jesus is op pad kruis toe, dis waarskynlik die donderdag aand, die volgende dag sou hy gekruisig word. Die hoofpriester het hom verder ondervra, is jy Christus die Seun van hom aan wie die lof kom? So, voordat ons ietsie sê, wil ek net gou ietsie sê oor die Seun van God. Die Seun van God is 'n term wat in al vier evangelies net van toepassing is op raai wie. In Jesus. Nou, ons weet, ons is ook seuns en dogters van God, maar ons is dit net deur die Here Jesus. Nou, in die Ou Testament word daar baie keer verwys na iemand wat 'n seun van God is, en dan is dit nie omdat hy 'n God is nie, maar omdat dit wys dat hy naby aan God gelewe het, of dat hy regverdig gelewe het. Maar hier spesifiek, in die vier evangelies, elke liewe keer, as daar gepraat word van die Seun van God, en ons gaan 'n paar keer lees, verwys dit na deity. Dit verwys na goddelikheid. Die Seun van God, hy is die direkte verbintenis, daar's DNA, kan jy sê, DNS verwysing, dat het uit die selfde uitkom. So, hier is Jesus se antwoord. Ek is. Het Jesus geantwoord. En jylle sal die Seun van die mens sien, waar hy sit aan die regterhand van hom, wat magtig is, en wanneer hy kom op die wolke van die hemel. Nou, hoor, kyk net gou, kyk net na die sinskonstruksie wat Markus hier so doen. Hoekom sê hy net, Jesus geantwoord, ek is en jylle sal? Hoekom onderbreek hy die sin, ek is, het Jesus geantwoord? Wil jylle raai? Jylle kan duidelik sien, daar is 'n onderbreking in die sin, ek is, het Jesus gesê. Wil jylle weet hoekom? Want Jesus haal Eksodus 3 vers 14 aan. Wat Moses met Jesus, ag, waar Moses en God besig is om te praat. En Moses vra, wie moet ek sê het my gestuur? En God sê, ek is. Johannes maak 'n groter punt daarvan, maar Jesus sê, ek is. Ek is die Seun van God, en ek gaan in die regterhand van my vader sit, en ek gaan op die wolke terugkom, en jylle gaan weet wie ek is. Nou kyk, dit is nog nie genoeg nie, ons gaan nog 'n bietjie dieper grawe. Probleem is, ek en jy lees dit en sê, wat is die probleem hê? Hierdie woorde van Jesus het genoeg ammunisie vir die hoofpriesters gegee, om Jesus van godslastering aan te kla, dat hy beweer hy is God. En dit was deel van die aanklag hoekom hy gekruisig is. So, dis hoekom hy kruis toe is. Net 'n kantlyn nota maak van Pontius Pilatus, hy het gesê, ek kry geen fout in hierdie man nie, hy is dan 'n heilige, hy het geen sonde gedoen nie, en hy was sy hande in onskuld. Maar dit moes gebeur het, sodat hy gekruisig kan word. So, die vraag wat ons nou wil antwoord met vraag nummer 2 is, het Jesus homself met God gelyk gestel, het Jesus homself as God bekend gestel? En die antwoord is, ja, en ek gaan dit gou-gou vir julle wys. So, baie beslis. Ek wil 'n paar verwysings aanhaal van wat Jesus self gedoen en gesê het. Is julle reg? En dit wys dat hy kon net God wees. Nommer 1, in Lukas 7 vers 48, en dis nie die enigste plek nie, lees ons, lees keer op keer, waar Jesus sê, jou sonde is jou vergewe, jou sonde is jou vergewe, jou sonde is vir jou vergewe. Kan julle onthou wat die fariseërs sê toe Jesus dit sê? Maar hoe kan jy dit sê? Net God kan sondes vergewe. Onthou julle dit? Nou, Jesus is God. Johannes 8 vers 58, sê Jesus, voordat Abraham was, was ek wat ek is. Dis precies die woord. Voordat Abraham was, was ek wat ek is. Weer eens, nou sê gou vir my, wie kan vir ewig lewe? Wie was voor Abraham daar? Was enige van julle voor Abraham daar? Nee. Was enige mens, behalwe Abraham, en die mense voor Abraham daar? Nee. Ok, so hy wys Jesus vir die mense wat hy leer, hoor jy, ek is al voor die grondlegging van die aarde, voor Abraham, julle vader, was ek al daar gewees. Jesus impliseer, hy is God. Johannes 10 vers 30, Jesus sê reguit vir die disippels, ek en die vader is een, ons is een in wese.
Die Vader is God, ek is God. Johannes 17 vers 1, sê Jesus en ek maak hier groot aan, en ek bedoel, ons lees dit, dis my geliefde seun. Dis my geliefde seun, doen wat hy sê. God die Vader verheerlik Jesus. Dis 'n groot oomblik, as jy mooi dink daaroor, God wat 'n mens verheerlik, God verheerlik die Here Jesus. In Johannes 17 vers 2 lees ons, dat Jesus gee die ewige lewe. En wie kan dit doen? Ok, so alles bou saam, dat daar eintlik geen twyfel is. Nee, ons het dit 'n paar aangehaal, maar jy kan aanhou en aanhou en aanhou. Alles bou saam, en hier is die sekerheid wat ek by jou wil hê. Eerstens, is dat jy moet weet, Jesus was werklik 'n persoon. Dis nie iemand soos koning Arthur nie. Hierdie is regte, echte mens wat op die aarde geleef het. Nommer 2 is, hierdie mens het baie duidelik aan sy disippels gemaak dat hy God is. Hy is die seun van God en hy is God. Ok, is julle by? Is julle saam met my tot dusver? Stem julle saam, het ek julle oortuig? Het ek 'n nee gehoor? Ok, jy kan na die tyd kom praat.